Wat een voorreg is het voor mij, en ik zie het elke keer ik het strand gesê, net om jullie te beleef, is my drang in my vrouw. Mens raak lief van mense, nie net oor Facebook nie, jy raak lief van mense omdat jy die story kan verstaan. Toe ek skryf jy story, so ongeveer 2 jaar gelede, nogal hier op die rivier van die bouwpark begin, was het bloot omdat ek so dom stikkend was, dat ek nie verstaan het hoe om het te verwerk nie. Goed geleer met ons. Die lewe het in die lewe te gebeur. En as dit nie met jou lekker gaan, Jan, dan gee jy jou op, waarom ek staan om klinke beter. Okay, so ek wil altijd bedenkelijk wees en ek vroeg nie werk het nie. Ek wil net voor het mami, Nelson ma, wil ek baie baie welkom sê. Want dis 'n vrou wat vir my 'n voorbeeld is van hoe dit is om 'n geveg te veg. Sy veg kanker, sy veg diabetes, haar voetjie is afgesit, sy weet nie wat môre wag. Maar die amazing ding van hoop is dat al mense soos hier is, wat vir ons 'n baken op ons pad is, wat vir ons wys hoe om te vaat. Welkom, mami. Hulle ma uit die oud van die straat. Ek is so lief van my ma, en partykeer is mense wat skryf dom met woord. Om een of ander rede, ons het hang-ups. Ek is deel van 5 broers. Die moes uit die selle vagina uitkom. En partykeer verstaan jy nie om genoeg waardering te hê vir dit het gebeur het nie. Baie dankie ma. Waardeer vir ma baie. Verbind vir elke woord, elke ding, elke bemoediging en bykie diete wat jy nou en dan ten my ons gees. Het is, jy hier al min dinge wat my so veel moed gees, is die woord met een lekker paar borste. Ja, ek wil gaan so bedank, dis wat ek wil doen. Daar is 7 miljoen ouens in hierdie land wat Afrikaans praat. En as 14 miljoen ander, wat het as 'n tweede taal praat. Ons is so gemarginaliseer, ons vra so verskoning vir ons bestaan op die oomblik, dat ons skoon verdwaal wil, verdwaal as Afrikaner mens. Ons het 'n reg om te wees, ons het die prys betaal, ons ouers het, ons het oor die donder se Drakensberge gehad, is al fout. Maar jy, ek vergeet dit. So wonderlik van Ronel, sy verstaan dat position 72 nie is. Ons verdwaal. En is my so belangrik dat ons as kinders toch sal bly Afrikaans leer. Een van die themas in die opdragte was my opdracht geweest, want ek voel so passievol daaroor. Ek onthou ons het jare gelede het ek by Sabra Congres saam met Hendrik Vervoer te speech gelewe oor die oorlewing van Afrikaans en of die feit, kan Afrikaans ooit uitsterf? En ek wil vanavond vir julle sê, dis moontlik. Dis heeltemal moontlik as ons van slap gaat raak. Dis heeltemal moontlik as ons allemaal begin Engels praat, want dis gemakkelijk. Daar is genoeg voorbeeld wat wys dat ons het goeie sake manne reg in die wereld wat Afrikaans praat as eerste taal. Ons weet dat ons brein gevorm word deur ons moedertaal. Mag ons asseblief om God staan nooit skaam raak vir die feit dat ons Afrikaans is. En ek is bereid om baie dinge te doen. Julle ken my as koerante sê, ek is baie skelm. Ek was een van die competities in die tronk geweest, toe kon ek die prijs oor aanleg nie. Dis een van die ongemaklike goed. Maar, jy weet,
mense leer op wat daar. Ek was 'n boemelaar geweest vir lank. Ek het groe gesing vir lank. Ek was in die tronk al 3 keer. Dis nie so sleg om in die tronk te wees, nie, daar is kos. Sulke goeders. Die enigste probleem is jy met jou hol toe en nou. Kan jy nie altyd heeltemal reg nie, maar die hol is net te oop en nou ja, toe kap ek af. Ek praat altyd oor goed wat ander mense nie wil praat. Ons moet ons kinders Afrikaans laat bly praat. My ma het 5 seuns en van ons broers, se kinders, ek kan nie meer Afrikaans praat. Ek het laatste keer gesê, ek kan nou nie eers leer wat 'n blou job is in Afrikaans. Nou hoe wil ons as 'n volk vorentoe gaan as ons ons kinders nie van die basics die werkers, hoe tyd jy ek wil, hoe tjaf ja. Daar is een klomp mooi goed wat in Afrikaans gebeur. Die witbroek sit betekje nice. Okay? En ons moet aanvaar. Ons is nie in ons nie. En ons moet nie iets anders probeer wees nie. En daarom elke donder sou sê een keer wat ek gaan maak, ek is hier reik, dat ek hier vertel. As jy weet hoe arm ek betekje is, nee, dan sê jy helemaal anders dink oor die ding. Maar ek glo in myself, ek glo in Afrikaans, ek glo dat ons guts het, ek glo dat al min mense op die planeet bestaan, wat die volk, wat die taal so kan liefkry, dat hy recht dat oordentlike taal is, waarin ons kan streep, waarin ons kan liefwe, waarin ons kan maak ekkak, waarin ons laboratorium technieke kan toepas, waarin ons, ek wil nie verder gaan nie, want dan raak julle onder jas. Suid-Afrika, kom, mense, soos ek en jy, wat gaan sê ons Suid-Afrika, terselfde tyd moet ons die andere mense leer dat ons hulle regtig liefhet. En dit het niks met Jesus uit te maak nie. Okay? Soos jy godsdienstige storie, so as jy vanavond hier sit, jy is baie lief vir jy liewe Jesus, is dit wonderlik, maar dit het niks met die Jesus uit te maak nie. Dit het om jy uit te maak of jy goeie citizen is, of jy goeie burger is, of jy lief is vir 'n katjie wat in jou huis inkom, verdwaal is in die kos, of jy lief is vir 'n boelaar, of jy mooi praat met die oor wat jou kar oppas. Dit het een ding met basic mens wees. En vanavond, ek weet, dit is maar een beetje fanatisch, ek kan onthou dat dit die kans na. Maar die waarheid is, ons moet fanatisch raak oor wie ons is, wat ons daar is, waarvoor ons vat, en dit het niks met kans uit te maak. Ek het jou lees, meneer man, het al baie keer saam geëet. Die laaste keer was by Michelangelo. Hy het my gesê, ek is 'n doos. Ek het gesê, ek weet jy is 'n doos. Hy het my gesê, nie, hy af is 'n vriendin. Jy is nog op die gesê. Jy het al een woord gesê. Nee, wat sê een woord is dit? Malema. Ons het by Michelangelo geëet, ek en 'n klomp van jeugwens. Ek het vir hom 3.6 miljoen rand bottle whisky gekoop vir die aand. Julle dink seker nie is moontlik jy gaan salute het en dan gaan koop jy 3.6 miljoen rand so 140 000 rand tot. Hulle word beïnder deur sulke kak. So een ding wat jy moet verstaan, jy moet jou mark verstaan. Daarom, ek verstaan my mark. Wanneer ek skryf, is toe ek nie om verstaan my mark. My mara paat my sê, het my aan vreemd. Ek neem maar rechtig nie kwal, ek my pa is een predikant, en ek verstaan nie dit. En ek sit dan nie op die spot nie, maar ek verstaan. Maar het nou net eerder groot geword, wanneer my pa gaan beet, bijvoorbeeld, nee, dan, ek wil altijd gekyk het hoe lyk hy. Van die man sê hierdie manier ons tjoenong die so die hoek van die spoor uit. En ek wil altyd kyk hoe uit my pa. My pa het het so goed gedoen, of hy was klein, of hy was genuine privaat. Ek dink hy was privaat, dan praat ek al die kak, ek weet nie van die. Maar wat ek ook al sê is, en skryf jou story toe kom, van die bouwpark begin het die oever was baie baie down. En ek het geweet ek moet survive. Ek het toe uit die dronk uitgekom, ek is verkracht deur 4 mense. Hulle het 'n beesbestok in my gat omgedruk.
Snaaks, besem en daar is een gat, is nie lekker nie. Ek weet nie of het die type besem is nie, miskien as, jy weet, as het miskien daar is wat hulle die straat te verkoop het, is miskien dat hulle die type besem die was hier vir my lekker vir my hol. En ek moes oor die hol begin praat. En die enigste manier om oor jou hol te praat, is om recht oor jou hol te praat. Volrondig oor jou hol te gesels. En ek wil begin doen, en toe sê, ek skryf jou story. Nou, die honderd is ek besef, dat het ongemakkelijk vir julle was, om oor julle holle te skryf, die afgelope 15 weke. Mens wil nie praat, oor die eerste goal, wat jy bygekom. Dit is ongemakkelijk, vir al jy maan moet het nie lees. Jy wil nie daar praat, dat jy, betekker verskrikkelijk alleen verloon in die wereld, en dat jy oorweldig word, die dinge wat aangaan, die politiek, maatskappelijk, ekonomiese bestaan. Maar wanneer ons begin skryf, eerlijk, oor alles, is dat iets wat in jou gees gebeur. En daarom kan ek vandag sê, ek weet dat van julle gaan die uitloop en sê, Here, daai lou. Maar onthou, daai lou is een baie spesifieke lou. Daar het een baie, baie spesifieke ding met hom gebeur. Hy kan vandag relate met die professor en met Julius Malema. Hy kan, en ek en Julius in haar hand gesit, en ek het vir hom gesê, my mate, het jy wat ek is gebeur, om lief te wees vir alle mense, so ek is lief vir jou. Ek is teen nie lief vir jou. Jy sê nie nou verstaan, en dit met haar ek in die rede geval, maar jylle dit, te sê, mama, dit is maar die wereld. Die wereld maak oorlog. Is dan like the battle of trying to be on top, dis deel van die stories. As Amerika so wonderlik is, kom skiet hulle allemaal in hulle blak samen. Oké, maar dis die demokrasie. So die Afrikaner het maar fight gefight. En jammer van ons fight, ons is een betek keer verkeerd gefight. Ek stem nie jou saam. Maar een ding is zeker, jy kan nie my goed kom steel. Ons is nie communistisch, bestel nie dan, want het is mekaar begin sê, ons is een demokrasie. Ons eer mekaar, ek vir jou en jy vir my. En dis die story. En hy het my gesê, Louis, dat moet begin deel. En ek sê, ja, dat moet begin deel. Miskien nie so sê, soos jy dink, socialisties en dies meer, ons moet begin deel, ons moet ons kennis deel, vat my hand, ek loop een lang pad, ek verstaan seker goed beter as jy, jy praat baie kak, hy het my net so gekyk, aan die einde van die hand, dat hy so een kan by my omstaan, sê, Louis, ek kan baie by jou leer, en toe sê, Julius, ek kan ook baie by jou leer, kos doen het, ons haat my vir Julius, maar onthou, ons is allemaal in een leerkarre. Maar moet nie uitpak nie. Sê vir Julius sy maase. Sê vir Julius sy maase. Dat hy verstaan. Waarvan praat ons? Ek wil vir julle song zing. Ek gaan later vir Nel baie dankie sê, want sy het my lewe kom red. My lewe gaan nie oor romanse en poppies, stuil, dieties en bouwe. My lewe gaan oor iemand wat oor Janus van my, wat by my staan, die tikkende in die tronk, die dik glas venster vir my high five met tranen aan haar oor. Nou, dis waar my lewe gaan. My way. He's a man. What has he got? If not himself, then he has not.